Zo'n klein wat hem tref. En is Marl deur. Dubbelmoe wat 3 punte raar. Bois hy wat onder geweldige druk geplaas word. Dubbelmoe op die aanval. Hulle gee offload. Wen 'n paar meters. Die skrimmies loop vir die 10. Die 10 gee vir die center. Die center gaan self en is 'n pragtige 3 van Dubbelmoe. Skitterend, skitterend, skitterend. Die span van Durbanville. So links kom na vore. Ja! Skuitsrechter is gelukkig. Ons vorentoe dryf. Weer eens. Wat sê die skuitsrechter? Kort, nog nie. En een boys eyes. Skitterend. Die 3 word gedrukt daar. Daniel van der Merwe, excuse. Doelskop was succesvol. Die nummer 10 van Durbanville. Sean Klein wat kyk of hy extra 3 punte kan bijvoeg. Kom nou voor. Strafskop. Doelskop is succesvol. 3 punte wat bijgevoeg word. Die skrim af. John wat de boskiet opzet. Perbos, hy wat die bal weer nie ander kry. En is die wing daar wat gaan druk, fantastische 3. Gutterende spel deur die span van Paarl, Bois hy onmiddellik telling kan sit. As hy dit doen, kan hulle die voortou neem. Die doelskop was onsuksesvol. Regs voor die paal verby. Sean Klein wat aanleen na die doelpale. Hy vat sy tyd. Drie na vore, Sean Klein, ongelukkig reg uit, hulle gaan tik en speel. Johan met die bal in hand het, hy tik, hy gee sy voorspelers. Paarl Bois, hy duik oor, skitterend deur die jong manne. Strafskop 5 meter van die doellijn af, stuur sy groot voorspelers daar. Kijk of hy 2 punte kan bijvoeg. Doelskop is succesvol door Daniel van der Merwe en is Paarl Bois hy wat skeidsrechter wat sê, as hy genoegsame voordeel nie, kom ons gaan terug vir die oorspronklike penalty. Erik 9 man raai wat vinnig speel, oh. Weer eens, ongedisciplineerde speel, weer Durbanville, wat sê die skeidsrechter, bal wat gedruk is, deur Durbanville. Stap aan. Dis reg deur met 'n suksesvolle doelskop van Sean Klein. En die voortou kan neem hier by hierdie skop. Drie na vore. Daniel van Merwe. Hy is gelukkig. Die 3 punte is daar. Paarl Bois hy wat weer. Sean Klein wat sy tyd gaan vat. Sean Klein, Sean Klein en is middel deur die paal. Een suksesvolle penalty wat hy gevat het daar so. Kyk op sy span die voortou gaan neem. Die doelskop is suksesvol. Tussen hierdie 2 skole. Skare wat daar staan van Durbanville. Hulle bid en hoop dat hierdie doelskop oor die paal sal gaan. Dat hulle span weer eens die voortou sal neem. Kyk hoe staan hulle daar teen die kantlyn. Durbanville se toeskouers. Bank agter hulle skopper. Sean Klein. Drie na vore. Die wedstrijd is nog nie verby nie, sê die Roan van Willing wat die game gaan ervat met die afskop. Hy skop hem hoog in die lucht. Mag hulle dalk die bal wen? Nee! Dis Durbanville wat die bal uitskop. Ja! Tyd is verby!
Dis Durbanville se toeskouers wat daar op die veld om aangeloop en die boys gaan geluk wens met hulle wen. Wat 'n pragtige rugby hier vandag op Paarl. Durbanville verseker was baie honger vir hierdie wen. Hulle het aanhou veg om hierdie wedstryd op die ou einde van die dag te kan wen. Goeie rugby opgedis deur beide spanne. Uitstekende skole rugby. Eindtelling Durbanville 26, Paarl Bois 25. Durbanville sal verseker tevrede wees met wat hulle vandag hier bereik het.